krag bepyn beplan. Weksmoordenaars is vreemde kreature met vreemde gewoontes. Om 'n lewe te neem is maklik. Dis bloedige geleentheid om iemand aan die dood voor te stel. Maar om iemand se lewe oor te neem en om soos 'n miljoen om sy eie lewenspoort rond te skryf. Ek sien nooit van so iets op.